As 'n geskeide enkelma kom jy eintlik agter dat jou verhouding met jou kinders is bietjie anderster. As hulle groot word, dan word hulle eintlik jou vriende. My twee dogters is eintlik my vriendinne. En ons dra mekaar se klere. Ek kleer baie by hulle. Ons groei saam wat tegnologie betref en jy moet dit omarm, anders bly jy agter. En as ek musiek maak saam met Simeon, dan kom ek agter ek leer, want alles het verander vandat ek begin sing het. Mens dink altyd as jy 'n ouer is, dat jy is daar om jou kinders te leer, maar eintlik besef jy dat jy leer meer by hulle. Ek het vriende van verskillende ouderdomme, maar die mense onmiddellik in my lewe en die mense saam met wie ek werk, in die bedryf ook, is baie jonger as wat ek is. En ja, dit hou my op my tone. As ek my vrou programme oor die land aanbied, dan kom ek agter dat ons as vroue is so geneig om ons waarde te soek in iemand anders se erkenning of goedkeuring, liefde en aanvaarding. Ons soek ons waarde in iemand anders se oë. En dan kan jy nie blom nie. Dis nie vir jou 'n inspirasie nie. Jy moet eintlik jou waarde binne in jouself vind, jouself ontdek, want dan kan jy blom. My geheim vir jonk wees sou ek sê, dit lê in dit wat ons dink, dit wat ons sê, dit wat ons praat, dit word 'n selfvervullende profesie in die lewe. En as jy net besef dat dit wat jy sê, word jou werklikheid, word jou realiteit, word jou lewenswêreld, word jou ervaringswêreld. Dis die parels in jou woorde wat jou regop hou. Die parels in jou woorde wat jou deerdra en wat jou by ou einde jonk hou. I am as young as my faith, as old as my doubt. As young as my confidence and confidence in the Lord. And as old as my fear. I'm as young as my hope and as old as my despair. Thank you.